Goeiemôre Graad 9s, baie welkom by nog 'n online les van lewenswetenskappe. Ons gaan vandag bietjie weer 'n vasvra doen oor die aarde as 'n stelsel. So dit is van jou litosfeer, hidrosfeer, atmosfeer, die ontginning, die mynbou, daai tipe van goed, sowel as die kweekhuiseffek. En julle weet hoe dit werk. Jy het 5 sekondes om 'n vraag te beantwoord, so kry vir jou papier en 'n pen gereed, en dan skryf asseblief die korrekte antwoorde neer, sodat jy aan die einde kan sien hoeveel uit 20 jy het. Moet asseblief nie kroek nie, onthou jy doen dit net vir jouself om seker te maak watter werk jy nog nie goed ken nie. Vraag 1. Die sfeer wat al die water op aarde bevat, is dit A die litosfeer, B die hidrosfeer, of C die atmosfeer? Die antwoord is B die hidrosfeer. Vraag 2. Wat word die ondergrondse vlak waaronder al die ruimtes gevul word met water genoem? Is dit A 'n watertafel, B 'n waterstoel of C 'n wateremmer? Die antwoord is A 'n watertafel. Mens kry nie iets soos 'n waterstoel of 'n wateremmer nie. Vraag 3. Wat is amfibie? Is dit A diere wat net op die land leef, B diere wat op land en in die water leef, of is dit C diere wat net in die water leef? Die antwoord is B diere wat op land en in die water leef. Voorbeelde is soos paddas en salamanders. Vraag 4. Wat word die ewigdurende siklus genoem waarin rotse gevorm word, verweer en weer gevorm word? Is dit A die verweringssiklus, B die litosfeer of C die rotssiklus? Die antwoord is C, die rotssiklus. Vraag 5. Watter gesteentes vorm wanneer magma afkoel? Is dit A stollingsgesteentes, B sedimentêre gesteentes of C metamorfiese gesteentes? Dit is A stollingsgesteentes. Vraag 6. Die volgende is 'n voorbeeld van 'n metamorfiese gesteente. Is dit A sandsteen, B marmer of C puimsteen? Die antwoord is B. Marmer is 'n voorbeeld van metamorfiese gesteente. Vraag 7. Die volgende is nie 'n voorbeeld van sedimentêre gesteente nie. Is dit A skalie, B kalksteen of C leiklip? Die antwoord is C leiklip. Onthou, leiklip is ook 'n voorbeeld van 'n metamorfiese gesteente. Vraag 8. Wat is 'n ander naam vir 'n ondergrondse myn? Is dit 'n oopgroefmyn of 'n diepgroefmyn of C 'n oppervlakmyn? Die antwoord is B, diepgroefmyn. Onthou, 'n oopgroefmyn en 'n oppervlakmyn is dieselfde ding. Vraag 9. Watter drie minerale word by 'n hoë oond bygevoeg om suiwer yster te vorm? Is dit A hematiet, kalksteen en koolstof, B hematiet, sandsteen of en kwiks, of C staal, kalksteen en koolstof?
Die antwoord is A, hematiet, kalksteen en koolstof. Onthou, koolstof of kooks is diezelfde ding, kooks is ook een vorm van koolstof. Vraag 10. Wat is allooi? Is dit A, een mengsel van twee of meer metalen, B, slechts een suiwer metaal, of C, nie een van die bogenoemde nie? Die antwoord is A, een mengsel van twee of meer metalen, en dit is bijvoorbeeld staal of brons is een bekende allooi. Vraag 11. 78% van die atmosfeer bestaan uit watergas. Is dit A, suurstof, B, stikstof of C, koolstofdioxide? Die antwoord is B, stikstof. Onthou, 21% is suurstof. En dan die oorblijvende 1% is koolstofdioxide, argon, waterdamp, sowel as edelgasse maak daar die laaste 1% op. Vraag 12. Die deel van die atmosfeer is die naaste aan die aardse oppervlakte. Is dit A, jou thermosfeer, B, die stratosfeer of C, die troposfeer? En dit is C, die troposfeer. Vraag 13. In watter laag van die atmosfeer vind daar weersveranderinge plaas? Is dit A, die troposfeer, B, die mesosfeer of C, die exosfeer? Die antwoord is A, die troposfeer. So onthou, dit is hoekom vliegtuie gewoonlik net bo 10 km vlieg, zodat hulle die ergste weersveranderinge kan mis. Vraag 14. Watter laag van die atmosfeer strek vanaf 10 km tot 50 km bo kan die aarde se oppervlak? Is dit A, die stratosfeer, B, die mesosfeer of C, die termosfeer? Die antwoord is A, die stratosfeer. Vraag 15. In watter laag van die atmosfeer kom die ozonlaag voor? Is dit A, die exosfeer, B, die stratosfeer of C, die troposfeer? Die antwoord is B, die stratosfeer. Onthou, die ozonlaag is een gasband wat min of meer in die middel van die stratosfeer voorkom en die skadelike UV-strale opneem, want onthou, UV-strale is skadelik vir ons gezondheid. Ons baat net bietjie daarby vir vitamine D, maar te veel daarvan kan kankers veroorsaak en ons sig ook baie verswak. Vraag 16. In watter laag van die atmosfeer brand meteore uit? Is dit A, die troposfeer, B, die termosfeer of C, die mesosfeer? Dit is C, die mesosfeer. Onthou, in die ruimte word dit 'n meteoriet genoem. Sodra dit deur die aarde se atmosfeer beweeg, word dit 'n meteoor genoem of 'n verskietende ster, en dan, as hy groot genoeg is en nie kan uitbrand nie, en die aarde dalk tref, word dit weer 'n meteoriet genoem, en dit is die enigste plek waar suiwer yster op die aarde voorkom. Vraag 17. Watter laag van die atmosfeer strek vanaf 80 km tot 350 km bo kan die aarde se oppervlak? Is dit A, die termosfeer, B, die troposfeer of C, die mesosfeer? Die antwoord is A, die termosfeer.
Vraag 18. Waarvoor staan die afkorting IRS? Is het A, die internationale ruimteskottel, B, die internationale ruimtestasie, of C, die internationale ruimtesatelliet? Die antwoord is B, die internationale ruimtestasie. Vraag 19. Wat wordt die natuurlijke proces genoemd wat die aarde verhit? Is dit A, hitteverhogingseffect, B, glaskaseffect of C, kweekhuiseffect? Ek hoop julle allemaal het hierdie enetjie daarom reg. Dit is C, die kweekhuiseffect. En dan vraag 20. Aardverwarming kan leid tot. Is dit A, klimaatsverandering, B, stijgende seevlakke of C, beide A en B? Die antwoord is C, beide A en B. Onthou, dit is als gevolg van ijskappen wat smelt, soos jou stijgende seevlakke. En dan is het ook klimaatsveranderingen wat droogtes en oorstromings insluit. Goed, so dit was die les vir vandag, graad 9. Sommige om net bietjie prette en hersiening te doen terselfde tyd. Julle moet 'n heerlike dag verder hê en ons praat gauw weer.